Volgende op Diepe Waters. Hulle het bevestig dit is 'n ernstige neurologiese en kardiologiese episode. Dis aklig. Moenie drama queen wees nie, Annelie. Ons het nou tyd daarvoor nie. Ek is seker jy wil van hierdie plek ontslaa raak. Jy het verkeerde idee gekry, Zelda. Ek sal die plek by jou koop. Ek het julle gewaarsku, julle wou nie na my luister nie. Ek het probeer om met Skalk te praat. En het dit gehelp? My pa het my daai goed so sweets gevoer, maar dit was my skuld ook. Ek het net aanhou meer en meer en meer van die goed drink. Al het jy my gewaarsku. Ek stel voor jy bly dadelik stil. Nee. Auntie G verdien nie dat jy so op haar afgaan nie. En ek is Penny se pa. Hoekom sal ek jou help om 'n parade te gooi vir 'n idioot wat homself in die hospitaal laat beland het? Marco, ons broer is amper dood en jy voel niks. Ek het besluit ek gaan my hand opsteek vir die voorsitter van die besigheidsraad posisie. Ek is Dani Viljoen. Ek is 19 en ek het amper my lewe verloor omdat ek te veel supplements gevat het. Dis jammer dat dinge tussen utata wakho nobhuti bakho nog tense is. Maar moet dit nie jou responsibility maak nie. Jy weet wat gebeur as al twee kante die tou te hard trek. Dit breek. Ek het gedink ek kan dalk vir 'n paar uur vanoggend na Paddy kyk. Jy kan Keffie toe gaan. Meneer Gous het gesê ek kan bietjie Ek later gaan vir Penny by haar nuwe dagsorg gaan aflaai. in nuwe dagsorg. Ek is baie meer van 'n besigheidspersoon as jy. O, hoe kan jy dit sê? Jy's 'n swemafrigter. Ek het gewag dat jy my kom help content shoot. Jy het gesê jy gaan en toe kom jy nooit.